Ek het 'n baie ernstige waarskuwing om te deel met alle motoriste. Moet nooit die nuwe Renault Duster test drive nie. Want jy gaan nooit weer enigiets anders wil ry nie. Okay. My Kiger staan op die oomblik by Renault vir haar heel eerste diens en ek is smoor verlief op haar. Okay, van dag 1 af, van die eerste kilometer af. En hoe gaan ek nou terug soontoe en ek gaan sê vir haar ek het my hart verloor? Maar hoe anders? Kyk hierdie sleek, moderne design en die spasie. Die van julle wat my ken, weet ek en my lang bene dra altyd hakskoene. Okay, kyk hoe maklik pas ek hier in. Super, super comfortable. En dan praat ons nie eers van die sound nie. Oh, dis my eerste vereiste, okay? Voor ek 'n ding test drive, sit ek eers die Bluetooth aan. En ek sê vir julle, ek dink die helfte van Langenhoven Park dink dat Jakkals Vibes 'n live show in die omgewing het, soos wat dit geklink het toe ek hier aankom. En ek is net verlief. Okay? Die fuel consumption. As daar enige speedkops is op die oomblik wat kyk, asseblief scroll verby. Jy hoef nie hierdie te hoor nie. Maar ek het 'n hele paar spoedlimiete oorskry. Okay. En nog steeds 20 kg op 'n liter minimum gekry. Julle weet wat die situasie is met brandstof. Daai is 'n wenner. En dan praat ons nie eers oor die suspensie nie. Okay. Hierdie kar gaan soveel bedrywe uit besigheid uitsit, want die suspensie is so sag. Victoria's Secret gaan bankrot speel, want daar is nie meer 'n behoefte vir ondersteunende onderklere nie. Ek is geruïneer. Ek gaan nooit weer dieselfde wees nie. En ek weet ek is nie die enigste vrou wat geneig is om 'n sleutel net in die handsak te gooi en dan te moet grou daarvoor wanneer hy by die kar kom nie. Wel, dis iets van die verlede, want hier is my sleutel, right? Ek kom net naby genoeg. Druk nie eers 'n knoppie nie en sy sluit haarself oop. 4x4, super sexy aan die buitekant. Wat meer wil jy hê? Wel, seker maar die naaste wat ek in my single life gaan kom daaraan dat iemand vir my die deur oopmaak, and I wouldn't have it any other way. En jy kan nou seker maar sê ek is easily impressed of ek is niks gewoond nie. Maar weet jy wat? In vandag se wêreld is dit die klein dingetjies wat tel. Soos die feit dat jy net een knoppie druk en alles gebeur at the touch of a button. En kyk, ek kom van die platteland af. Okay, ek het groot geword met bakkies. Ek het nooit gedink ek gaan 'n kar sien wat in die eerste plek fuel efficient is en spoed het en krag het nie. Maar hierdie ding versnel vinniger as 'n skoolkind wat klippe op 'n ou tannie se dak gegooi het. Okay. Ek is seker die Renault Duster reeks is die volgende sponsor vir die Fast and Furious movies, want dis al hoe die franchise gaan voortleef in die huidige ekonomiese toestand. My hart op wiele. Oh. Beauty. Janie. Hallo daar. Stefan. Jou Kiger is klaar gediens vandag. Dankie. En hoe was dit? Ah, life changing. Ek het Ah. mixed emotions. I missed you, baby. Ek kan sien, ek kan sien. Moenie vir haar sê ek het rondgeloop nie. Ek sal niks sê nie. Hy is darm klaar gediens, alles darm reg, maar dis nou tyd om darm die Duster terug te gee. Ek hoop hierdie Duster gelike vir die dag. Moet ek regtig? Moet ek regtig? Tiani, Tiani, jy sal moet. Ek soek my Duster terug. Dis ek soek ek ons moet ruil. Ek sal Okay, ek sal fine. Vat vandag. Okay, asseblief. Maar ek soek dit. Jy sal een kan kry by my, verseker. Beste diens soos altyd. Net by Renault Motors Bloemfontein. Kyk, ek is geen supercar blondie nie. Ek is net nog 'n donker kop met 'n swaar regtervoet. Maar ek dink ek het my plig gedoen om die publiek te waarsku. Moet nie die kar test drive as jy nie reg is om jou lewe te verander nie. Maar as jy jouself wil bederf, praat jy met niemand anders as Stefan Nel by Motors Bloemfontein nie. Dankie, Stefan, en as jy hierdie sien en jy kry boetes, ek's jammer, nê. Kon myself nie keer nie. Stuur hulle maar. Met fuel consumption soos die, kan ek dit eintlik bekostig om hulle te betaal.